ontdek waar hulle uit in die Limpopo provinsie. Die Fairview Hotel is net 'n klipgooi uit Sanien en skaars 100 km van die Kruger Nationale Park. Ontspan in die kalm, rustige omgeving, omsoom met prachtige tuine en versier in die elegante Afro-koloniale stijl. Die Fairview Hotel spog met 4 en 5 ster gegradeerde akkommodasie opties en selfsorg eenhede en hotelsuites. Die hotelse 40 eenhede is luxe ingerig en het oor genoeg plek vir 90 gaste. Die hotelse konferensiefaciliteite akkommodeer tot 800 afgevaardigdes. Die topklas restaurant lever etes aan die boonste rakke, terwyl die tapas en wynkroeg vir gaste die ideale afleiding bied. Bederf jouself met 'n rondjie golf by die hotelse prachtige 3-baan syfer golfbaan. Ontspan met vlieghengel of besoek die nabygeleë toeriste aantreklikhede. Gautengers kan gerus wegbreek na Tsanien. Luxe akkommodasie, buikdiens en vriendelike personeel, so dat jy keer op keer terugkom na Fairview Hotel & Village.